Ek bestraf hierdie demone wat in ons dorp werk. Ek bestraf hierdie verskoning demon wat vir jou in die huis van God uithou. Ek bestraf hierdie dinge. Ek is op pad Here toe. Ek is op pad hemel toe, mense. Maar dis my plig vanmôre. Dis vir my plig vanmôre om vir u ook op hierdie ou smal nou paadjie te kry. Dis my plig, maar ek kan jou nie dwing nie. Ek kan niks maak. Ek kan vir jou net die evangelie gee. Ek kan net bid, Here, dat daardie liefdevolle God begin manifesteer in my lewe. Amen. Ek kan net weet, ek in my sondige tye kon ek ook net gesit en gesê het, Here, man, maak nie saak hoe, het ek net uitgesoek, ek is 'n sondaar, Here. Ek is 'n sondaar. Roep vanmôre uit, man. Roep vanmôre uit, ek is 'n sondaar, Here. As daar dinge in jou lewe met wat jy weet, ek struggle om hierdie ding ontslae te raak. Moenie met verskoning sit nie, man. Moenie met verskoning sit vanmôre nie, mense. Ons moet voor God gaan staan. Ek sê vir u vanmôre, ons sal voor God loop staan. Voor 'n lewende God loop staan. Wat gaan ons vir die Here sê? Wat gaan ons vir God sê? Jo. Kyk verby my, man. Ek is niks, maar Christus. Christus. Ek raak bekommerd. Ek sê vir u, daar's baie dae wat ek sit. Ek sit in die see en trane in my oë kry as mense sig beelde so by my verbykom. Sê vir my, dis mense wat nog nie gesterf het in die Here. Nog nie gesterf het die tannie maar. Wat die kruis nog nie heel in is. Nog nie heel in. Ek prys vir die Here vir elke een wat hier kom sit. Ek gee nie om wat jou omstandighede is. Ek gee nie om hoe ryk jy nie. Ek gee nie om. Jy's hier. Jy's hier. Iewers gaan God jou aanraak. Ek bid dit. Ek bid dat God jou sal aanraak. Dat hy jou gedagtes sal change. Dat jy 'n verandering in jou lewe sal kry. Mense, ek kan jou nie red. Ek kan jou nie red. Wie ek sal so graag vir jou wil red, maar ek kan nie vir jou red nie. Maar ek kan vir jou sê, as jy Jesus in jou lewe kry en jy sterf van alle die vreugde van God, daar's geen iets wat daarmee vergelyk kan word nie. Moenie dat die vyand, Liane, jy gaan nie verder dat die vyand jou so beroof nie. Amen. Ja, jy wil jou kinders in jou huis hê. Maar die vyand steel, hy beroof. Ons staan met sonde. Het jy al gesien, die oomblik as jy sonde doen, dan voel dit vir jou of God ver van jou af is. Ek praat nie net van die en van daai nie, ek praat vir myself ook, man. As daar ongeregtigheid in my lewe is, dan voel dit vir jou of die Heilige Gees jou verlaat het. Hy is daar, maar dis jy wat hom wegskuif. Dis ons God hy. Hy wil jou help. Ons praat mos nou die hele tyd daarvan, God wil 'n verhouding herstel, hy wil jou help in jou omstandighede. Moenie dat die vyand jou weghou deur verskoningkies en al wat 'n gemors is. Jy sit met 'n onsuiwer hart. Jy sit met boosheid in jou hart. Jy sit met ongeregtigheid in jou hart. Jy sit met leuns en valsheid in jou hart. Hoe kan God vanmôre vir ons suiwer met sy bloed? Hey mense, hoe verskriklik is om te sê, gee daai bloed van Jesus, gooi dit daar in 'n emmer laat ek dit kan weggooi, want dit beteken vir my niks nie. 1 Johannes 4 dink ek is nie seker nie. Hy sê daar's 3 in die hemel wat gaan getuig en 3 op aarde. As ons voor die troon van God gaan loop staan, wat teen jou gaan getuig, en een daarvan is die bloed van Jesus. Wat het jy gemaak met my seun se bloed? Mense, wie hoe verskriklik is Timoteus ook hiervan praat. Hy sê die laaste dae sal liefde verdwyn. Liefde tussen mekaar. Liefde vir God. Hierdie dinge sal verdwyn. Is dit nie verskriklik, mense? Ek sien dit, ek beleef dit, ek sien dit, mense. Ek ervaar dit in mense se lewens. Ek sien dit, ek hoor dit. Mense wil ons nie maar draai nie, man. Wil ons nie maar draai nie. Dis 'n prys, maar eendag, ja, pluk ons die vrug. Dan is daar vreugde. Ek het gesien hoe word daar gebid in 'n dorpie daar in Namibië. Toe die pastoor vra dat al die besigheidsmense Sondag kom. Volste wat die kerk nog was. Dis ook die laaste. As ons kan bid vir ons besighede. Is jou besigheid God se besigheid, is baie nie. Dis God se. Maar jy kom nooit in die huis van die Here nie. Kom nooit in die huis, maar as daar gebid moet word dat God jou besigheid moet seën. Hier sê in my volle glorie. As daar Sondag gevra word, hoor jy, volgende Sondag gaan ons bid vir die siekes en die kwales en die halfverlamdes en die wat se goeders. Die kerk is vol. Ons wil gebid word vir mense. Dit werk nie by God so nie, mense. God wil ons help. Hy wil hê ons besighede moet geseënd wees, want dis God se hart. Maar sien God vir jou in die huis. Ek en Christine het gery. Die heel eerste ding wat ek vir haar gesê het by Blom, soos ou Karel, die heel eerste ding wat jy inpak is klere vir die kerk. En die heel eerste ding wat ons opgesoek het deur 'n dorp, was 'n kerk. Ons is op vakansie. Dis lekker, nee, ek is nie. Ek is lekker op vakansie, maar die huis van die Here brand in my hart. Die samekoms van die Here brand in my hart. My familie brand in my hart, want ons is family, man. Weet, dis vir my hart en hoe voel dit vir jou as jy sien in jou gesin dat jy 'n seun of 'n dogter wat wegdwaal? Dit brand, man. Dit bring hartseer. Ha? As ons weet hierdie persoon dien nie die Here nie, en ons sien hoe die Satan hom uitsuig uit die koninkryk van God uit. Dit bring hartseer. Dis dieselfde vanmôre, mense, wat die Here sê, sterf in alles, sterf in al hierdie dinge, maar daar moet net een liefde wees en dis ek. Verstaan jy vanmôre, waar ons tot van aangesig tot aangesig met God kan praat en sê, Here, ek het 'n familielid. Ha? My familielid is ook hierso. Werklik, ek sê vir u vanmôre, hier is my familie, hier is deel van my familie. En as ek sien iemand dwaal uit, dan maak dit my seer. Dit maak my seer. Ek gee nie om wat jy dink, dit maak my seer. Dit gaan nie vir my oor vol kerk en ek stel glad nie belang in vol kerk. Dit maak my seer as ek sien 'n geliefde van die Here begin dwaal weg. Dit maak my seer. Want ek weet as jy een kant sit, is jou vernietiging nie ver. Ons weet dit. Ons het mekaar nodig. Want die Gees van die Here moet ons op hierdie ou smal paadjie hou, man. Ha? Amen. Kom ons sluit ons oë. Vader, baie dankie dat ons vanmôre net voor U kan stil wees. Dat ons vanmôre maar net kan sterf in alles, my God, wat hierdie ou wêreld ons wil bied. Ek bid vir ons mense daar buite, Here. Ek bid vanmôre, my God, dat U hulle hand sal vat. Elke een wat so my gedagtes opkom. En ook ons gemeente, Here, elke een wat in hulle gedagte opkom, dat ons sal bid vir ons mense, Here. Want die liefde van God en vir God is besig om te kwyn. Nie die liefde van God nie, maar vir God is besig om te kwyn. Here, ek bid vanmôre, o Heilige Gees, dat U vuur, dat U werklik vuur Begeerte in mense se harte sal brand om meer te soek van hierdie Jesus. Want vanmôre, Here, het U ook behaag as U sien waardeur ons gaan. U het behaag, Here. U het behaag môre. Dis vanmôre 'n heerlike geur, my God, om te sien hoe ons vervolg word. Dis vir U 'n heerlike geur vanmôre om te sien deur die lyding wat ons gaan. Want U krag moet deur ons begin werk. Daar in die tronk van ou Paulus, Here, was nie maklik. Maar alles met U goedkeuring. U het nie gesê deur gemaklike omstandighede, U sê deur het gesê deur die vuuroond van ellende sal jy gevorm word. Van ellende. Here, en vanmôre besef ons dat hierdie kruis van U is die vuuroond van ellende waar ons sal gevorm word. Maar dis die moeite werd. Baie trane. Here, ek weet vanmôre is dit 'n alleen, bitterlike alleenpad. Soos ou Jesaja daar op die trappe voor die tempel gestaan het, omring met horde mense. Maar die leegte, eers toe die kolevuur sy tong raak, toe begin blom hy. Ons kan tussen horde mense wees, Here, en alleen staan en alleen voel, my God. Dit het ook sy doel. Dit het ook sy doel. Want die kruis moet in my insak. Die kruis moet my hele liggaam bedek. Die bloed van Jesus moet in elke holtetjie, in elke kamer intrek om my te suiwer, skoon te maak. En die Satan se werke staan ons vanmôre te in die naam van Jesus Christus. Vader, ons weet hy sal altyd hier wees. Maar U het vir ons wapens gegee om hom te te staan, my God. En dis om U te loof en te prys. Gebed, lofsang. Here, om U te prys, dan moet hy vlug. Want ek ken my verlosser. Ek ken Jesus. Here, hier is meer mense van ons wat gebed nodig het. Ook ek. Om my hier te hou vas. Here, maar ek bid vir ons gemeentes van kerk wat toestaan vanmôre, Here, omdat mense geen begeerte meer het om in die teenwoordigheid van Jesus te kom, om as familie in die teenwoordigheid van Jesus te kom. Ja, Here. Ja, my God. Ek kan dit vanmôre net in U hande los, o Heilige Gees. Is veilig daar. Amen. Amen. Iemand het met ek en Pieter Woensdag gepraat het. Dat iemand het my ook al gevra waarom maak ons die kerk so mooi altyd. Is dit nie vir die Here? Ons aanbid nie die plekkie. Maar hoekom moet God se goedes altyd tweedehands wees? Yes. Ha? God het, ek sê vir Piet, die tempel het hy sekere voorskrifte gegee. So moet daai laken of daai gordyn of so moet dit wees, perfek. Hier is God se plek. Die gebou is maar net, maar ons kom as kinders hier by mekaar, mense. Ha? Dis wat die kosbaarheid is. Dis wat die kosbaarheid is. Kyk hoe heerlik, wonderlike geur is dit vir die Here, waar kinders van die Here saam is. En dis wat belangrik is. Amen. Kom ons staan en dan sing ons lekker saam. Ons hoor net vir wat. Okay. As dit moontlik is, moenie Woensdag se lering mis nie. Dis baie kosbaar. Ons gaan nou verder daarmee. Ken julle goedheid, hoe u goedheid, Vader? Ken julle die woorde? Nee. Every wonderful way. Let go and let God have His way. Your sins He will banish, your burdens today. Let go and let God have His way. Let go and let God have His wonderful way. Let go and let God have His way. Your sins He will banish, your burdens today. Let go and let God have His way. Staan net so, ons ontvang die seën van die Here. Vader, mag ons nou gaan hierdie kosbare vrede en in die krag van die Heilige Gees gaan, Here. Here, mag ons vanmôre 'n vuur wees wat U brand gesteek het. 'n Vuur wat uitbrand wat sleg is in ons, maar ook 'n vuur wat afgee. 'n Vuur wat geur gee vir die wat verlore is. Dankie dat U ons ingaan en ons uitgaan behoed en bewaar. Dankie, Here, dat U ons voed vanmôre met wysheid, met insig en met liefde. In Jesus naam. Amen. Amen. Daar's lekker die koffie. Fries, julle mag nie gaan, julle moet kom koffie drink. Ek keer julle sommer vroeg. Hy het afgegaan.